Meneer Anton Botha. Het jy middelnaam? Ek het die eerste naam. Is dit nie Anton nie? Nee. En wat? Die eerste naam is Jacques. Jacques? Geloor het of nie. Ok, so ons ken mekaar al hoe lang? Baie lang, sakkie, 16 jaar. 16 jaar? Ek hoor nie. Ja, maar eerst nog is Jacques. Ok, so dames en heren, hier is ek vir Anton Botha, Jacques Anton Botha. Liedjie skrywer, vervaardiger, ek dink nie hy dans nie. Nee. Net is hy vrou. Ek het vir ons dat ek een baie ongeluk gehad. Soos. Ok, Anton, so ons het nou hier by Caroline Nisselman se muziekvideo's shoot. Yes. Ek neem aan, dit is die eerste keer wat jy genooi is om as vervaardiger ja. te versels oor een liedjie wat jy produce het ja. vir een meer kunstenaar. Ja. Dit is nogal vir my een nice ervaring. Ek gaan dit vir gee. Ja, want ek denk dit gebeur genoeg dat die vervaardigers die geleentheid kry om hulle kant van die story te vertel. Ja, ek stem som. Ok, so, Caroline het jou gebel. Ja, Caroline Anthony het my gekontak. En toe sê vir my, sê ek die song. Toe sê het my deurgestuur, so moes op die telefoon, ek het geluister. Ek hou daarvan om met mense wie se product ek werk. So liedjies ek werk te sê, maar kom, sit gauw by my in die studio vir 1 of 2. Ons het hierdie song gechat. Ek het al song helemaal gechop het. As you do. As I do. Extra goed bygesit, extra frases ingesit, die muziek gerek, solos ingesit, wat. Want dis lekker, dis wat die producer moet doen. Jy moet die beste vir die liedjie doen. Ek voel dit nog my hele lewe. En dankie toch, dit is een fantastische song. Want een vervaardiger kan net soveel doen met een liedjie. Dat die liedjie jou toelaat om te doen. So dit is een fantastische song en ek kon doen wat ek kon doen. En ja, ons sit hier in Pretoria, alles vier waar jy gesê, die sweet tappen mens af. Daar is nie eers load sharing, daar is nie eerderkons of niks nie. Moet nie gaan dra voor ons weer skiet. Ja, ek het probeer. Ok, nou maar, hoe lang is jy dan al in die bedrijf? Hierdie jaar, 25. 25 jaar. Nou, hier is my, dit is nie een trick question. Ok. Ek denk dit is meer dan doen met hoe jy voel die bedrijf, jy is Anton. Ok. Hoekom is jy nog in bedrijf? Want het bly op passie van. Dit gaan oor die song, dit gaan oor die mense, dit gaan oor die ietsie bring vir die mense daar buiten wat hulle kan sê, wow, dit is nice. Dit gaan nog heel tyd vir my oor die show wat jy doen vir die een persoon, waar daar opstaan en sê, wow, ek het nou vir 5 minute vergeet van my skoonma wat kort is vir my, wat jy so ver afgeval het van die kat wat weggeloop het. Ek het vergeet al van, want vir 5 minute het ek ontspan. En ek dink dit bly vir my drijfveer in die muziekdrijf. Dit bly vir my passie om dit te doen. En is lekker, man. Ja, lekker. Die highs en die lows as muzikant, kan mys eigenlijk altyd vir mense dan buiten beskryf nie. Ek dink, we kind of keep it ourselves. Ja. Al die redder het weet, is jou vrou, nie is jou kinders nie. Ja. Because jy mis probeer hulle veilig hou. Correct. Maar jou vrou, ja, sy manage my lief, my besprekings. Kijk, alle mans word gemanage door hulle vrouw. Maar vrouw manage my daar af. Jy weet so, maar ja, sy staan my by door al die goeders. Ek is baie dankbaar vir Lidl. Sy verstaan na al die jare op die muziekbedrijf baie, baie goed. En ja, dit is lekker vir my om in die atelier en in die studio en by in studio so kan my selwe ding neem. Maar dit is vir my lekker om lekker in die atelier te sit en te skep van die kant af. Het is diezelfde om een liedje te skryf. Ek moet nog wel sê wat my cool experience is. Is wanneer ek met iemand anders sy liedje werk. Nee. Dan is het vir my, en dit is funny, hier is een funny thing. Dan is het vir my makkeliker om dit te doen. Om het te create en het uit te bouw. Sodra ek aan my eie liedjes werk, dan is ek een verskriklike kritikus. En ek vind fout met alles. En jy is baie harder op jouself vir een liedje wat jy self geskryf het. As vir iemand anders. En dit is wat die liedjie van Caroline so great gemaakt het. Sy het met die great idee gekom, met die great song gekom. Ons kon goed chop and change, en sy was happy. Ek is ook daar een producer, wat ek wil met kunstenaar ken, in al die stappen van die productie. So elke ding wat ek op haar song gedoen het, het ek elke keer vir haar gestuur en gesê, luister vir wie, is jy happy met dit, wat moet ek verander? Want dit is vir my belangrik. Een kunstenaar kan nie een liedjie gaan sing, wat een ou daar
gesit en doen het en nou vir die rest van haar lewe moet sy nou ja vast wees en sy het nie insaag gehad op haar eie die kunstenaar nie insaag gehad op die song nie. So, en ek dink dis wat my atelier vir my dalk 'n bietjie anders maak as ander mense sinne. Ek wil my kunstenaars ken in die hele proses. Van die metronoom begin speel tot die dag van die master uitgaan. Maar dit is interessant want ek dink meeste van ons kunstenaars, wel leg nie sy mee, ek kan nie vir algemeen, maar jy net gesê het, dis amper makliker om vir iemand anders 'n song te skryf en te produce as vir jouself. Dis ek al baie vir my vrou gesê. Dis vir my baie makliker om iemand anders te bemark. Ja, as jouself. As jouself. Want ek dink, soos jy sê, dit raak partykeer. Raak mens nie te krities op jouself. Ja, is te krities. Mense is heeltemal te krities op jouself. Jy weet so, maar die hele proses van 'n liedjie doen, van die begin tot die einde. Jy weet, as jy dit vir jouself doen en jy dit, want dit is nogal 'n ander storie. As jy dit self skryf en jy neem dit self op, jy stel dit self vry, dan word dit nogal 'n taamlike swaar mandjie om te dra. En ek dink net die liedjie van Karline, ek wens alle sukses toe met die song. Ek het tot die beste van my vermoë vir haar dit gebring en sy is tevrede daarmee. Ek sal nooit vergeet toe ek dit vir haar stuur. Dus het op 'n video call. En sy het totaal en al uitgefreek. Amazing. En Karline is 'n baie baie spesiale kunstenaar. Ons kom ook al jare saam in die bedryf. Dit was vir my so voorreg om vir die song te kan doen. Dit was iets vir my lekker. Ek dink dis iets uit op pen uit wat die mense gaan laugh. Wat ons almal is tog maar op 'n stadium meeste van die tyd platsak. Exactly. So dames en here, dit is Anton Botha, liedjie-skrywer, vervaardiger. Hy gaan nie vir jou dans nie. So as jy 'n producer soek, as jy 'n liedjie-skrywer soek, kontak asseblief vir Anton. Ek weet jy gaan wil na jy Karoline se liedjie gehoor het. Stroespop. Dankie Anton. Dankie Sakkie.